Lang pad huis toe. Vyf. Ja, my houding sensitief, nou en dan 'n bietjie aggressief, maar ek bly in my spoor, soos 'n lokomotief. En ek het baie woorde, ek hoop jy luister na my storie, maar hoe lank is dit waardig? Want die Bybel, dis brandstof, die lewe, dis asof, dit soek rede vir brandstof. Elke ding gebeur vir 'n rede, ek hoop jy weet dit. Wat ook al jy protest, jou gat bly dieselfde 6 voet 6. So wees lief vir jou mense, dit beïnvloed jou wense. 'n Handvol aanhangers, maar ek bly dan aan die gang. En al my cheetahs slaap genoeg, ons wil die drome ploeg. Dis 'n lang pad huis toe. Dis 'n lang. Hey. My gewete pla my, my gewete pla my. Ek is skyn heilig, ek probeer skyn veilig. Ek weet my bek sal my dood veroorsaak, sal my bek my boodskap inspan voor my bek my dood veroorsaak. Yeah, ek is die keuses wat ek maak, so jou woorde kan my niks maak. 'n Arend wat sweef op soek na beter dinge, 'n nuwe rede om te leef. Die hele wêreld is vernietig. Ek lewe nou in skamde, asof ek bang is vir die inhoud. Al die geramdes, dit laat voel my nou benoud. Want niks is standvastig, alles is heen en weer. Die lewe is nie vir ons, dit hak en steek. Voor jy val moet jy smeek, en daai is nie my woorde, vra die profeet.